Hartlik goeiemôre vriende, dit is begin van 'n nuwe kwartaal. Ons maak vandag ons vorige kwartaal se temas af en ons het lekker gekuier in die geselskap van Tom Sloot in sy boek Vind God in die Gewone. En hoe meer ek aan hierdie tema gedink het, hoe meer het ek besef, in die gewone vind ons die ongelooflike. Vind ons God, die wonderlike, die krag van die Here wat ook in die alledaagse dinge tevoorskyn kom. En hoe wonderlik is om te weet dat die Here saam met ons elke dag wandel. Ons tema vanoggend, lewe en sterwe. Ja, dit is ook 'n onderwerp wat ons op baie keer aan dink wanneer die dood in ons omgewing insluit en sy nare gevoel vir ons gee en daardie hopeloosheid, daardie finaliteit. En ek dink terug aan my matriekjaar toe ek matriek geskryf het en ons gaan vir vakansie Jeffreys Bay toe. En ons het gekampeer daar by Kabeljous is so strandjies 10 km noord van Jeffreys Bay. En daar was dit hemel op aarde. Ek en my broer het kon nie uit die see uitbly nie. Ons het kans gekry het ons met daai opblaaslaaiers ons oor die duin en dan is daar in die golwe ingegaan en ons probeer om daardie groot golwe te kan ry en tot op die strand uitry. Wonderlik was dit nie gewees nie. En op so wonderlike sonskynoggend, my maale was seker nog in die karavaan gewees. Weet jy waar my sissies was nie, maar ek en my broers daar in die see en ons swem en ons soek hierdie golwe op. En op 'n stadium besef ons dat ons is baie diep in die see. Ons kan omtrent nie. Ek kyk op na die strand en ek sien die mense is so groot. En ek dink dit kan nie reg wees nie. En ons raak benoud en ons kyk en ons sien ons is baie diep in die see. En my broer vererg hom en hy begin verwoed swem en hy het so kant toe swem en ek het later gesig van hom verloor. Maar uiteindelik het hy uitgeswem en ek is hier in hierdie stille see. Die branders is ver na die land se kant toe en ek is met hierdie opblaaslaailertjie daar weg. En vir die eerste keer in my lewe sien ek die moontlikheid van die einde. Dit kan ook 'n mens einde wees. En dit is 'n vreemde en 'n koue gevoel en dit is so kontrasterend met die mooi sonlig en hierdie blou water en die stilte. En dan is daar tye wat die golwe aan albei kante is, wat ek niks land kan sien, ek is net daar so op my eie. En 'n benoude gevoel kom oor my. Dis asof ek dood is, maar ek leef nog. En wat 'n snaakse gevoel is dit. Die dood, hoe dink ons daaraan? Het jy al oor jou eie dood gedink? Miskien wat mense van jou sal sê, jou begrafnis, het al daarom gedink, en dan dink ek, miskien moet ek nou net seker maak, daar is genoeg goeie dinge vir mense om te kan sê. En so die finaliteit. Ons het 'n raamwerk van wat aanvaarbaar is in terme van die dood en wat nie. As iemand wat 'n goeie lewe gehad het, te sterwe kom op 'n hoë ouderdom, dan is dit vir ons reg. Maar wanneer 'n jong mens in sy vleur van sy lewe te sterwe kom, dan breek dit 'n mens, daar breek iets in jou, wat sê dit kan nie wees nie, hoe is dit toegelaat? Partykeer vertroebel dit ook ons verhouding met die Here, om dan in hierdie negatiewe gedagtes te dink. En so, wanneer ons aan die dood dink, partykeer die finaliteit daarvan, ons kan nie teruggaan in tyd nie, ons kan nie gaan regmaak nie, ons kan nie gaan goedjies terugdraai nie, en sê maar, ek wens ek kon net dit nie gedoen het nie, of miskien dit gedoen het, en verwyte kom mense kamer binne gestap. En hoe moeilik is dit om baie keer daarvan ontslae te raak, en 'n mens moet werk maak daarvan. En so, wonder mens baie keer, het jy genoeg gedoen? Het ons genoeg gedoen in ons gestuurdheid? Het ons genoeg gedoen om die saad te saai? Het ons daardie persoon genoeg van die ewige ook beleef wat ons sien, die ewige wat ons beleef, of het ons net oor koetjies en kalfies gesels? En so het ons elke persoon het sy eie manier om dit te hanteer, en baie keer is dit die tyd en die rouproses wat ons daarvan verwyder. Maar vanoggend wil ek stil staan by wat Paulus ook noem, julle was dood as gevolg van julle oortredinge. Dis asof 'n mens kan dood wees, maar jy leef nog. As ek agter daai branders was en ek is daar tussen die golwe, ek is nog lewendig, ek moet keer niks nie. Die son skyn, maar eintlik is my kans om hier uit te kom is baie skraal.
dood as gevolg van ons oortredinge. Voor ons verder gaan, voor ons die skrif oopmaak en daarvan lees, kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat U ons deur hierdie kwartaal gelei het, dat U ons insigte laat kry het van hoe U in elkeen van ons lewens, in die daaglikse, die wonderbaarlike ook kan laat gebeur. Here, ons vra dat U ons nou in ons gesprek gaan sal seën, dat dit wat ons hier bedink van ewige ware sal wees. In Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons uit Efesiërs 1 en 2, 1 vers 18 tot 21 en dan 2 vers 4 tot 6. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis, wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek, en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al sprake mag van wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. En dan 2 vers 4 tot 6, maar God is ryk in barmhartigheid, en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons, wat dood was, as gevolg van ons oortredinge, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered, tot sover. Ons sien Paulus hier praat oor hierdie probleem, dood as gevolg van ons oortreding, dat daar 'n toestand kan wees waar ons lewendig is en dit moet ons goed gaan, alles in hierdie wêreld lyk goed om ons, maar binne is daar 'n leegheid, 'n kilheid, 'n gees waar daar nie lewe is nie, waar daar nie 'n sprankel is in ons geestelike lewe nie. En hy praat van 'n remedy, iets wat ons daaraan kan doen. En hy sê, julle moet anders kyk. Ons kyk verkeerd. Ons kyk na die dood en ons sien die finaliteit en ons sien die aakligheid van die dood. En ons sien dalk nie raak hierdie groter gevaar om ons nie. Maar ons moet leer kyk. En hy sê, hoe ons kan kyk is met die oë van die hart. Die oë van die binneste. Die oë van ons gedagtes. Ons innerlike. Ons moet met daardie oë leer kyk en hy noem 3 dinge waarna ons moet kyk. Eerstens hoop. Wanneer ons die dood in aanraking kom en ons kom met sy hopeloosheid te staan, dan nooi die Here ons om in hoop te kyk. En ons kyk na Jesus Christus. Hy is die geroepte. En hy roep ons ook om saam te kom. Hy wat die pad gebaan het. Hy wat vir ons hoop gee. Hy laat ons aan die kant die dood sien. Hy neem ons verby die aakligheid daarvan. En hy gee vir ons iets om na uit te sien. En wie van ons kan nie lewe sonder om na iets uit te sien? Mens kan baie omstandighede hanteer as jy net weet, daar is iets wat aan die einde daarvan is, wat so lekker gaan wees. En hy nooi ons om die allerlekkerste en wonderlikste toekomshoop te kan hê, te kan weet, 'n wonderlike wêreld wag op ons, 'n ewige lewe, waar geen dood is nie. En tweedens nooi hy ons om met hierdie nuwe sig van ons, hierdie oë van die hart te kyk, en dan te kyk na ons erfenis. Voor die grondleg van die wêreld het hy reeds bestem dat ons sy kinders moet word. Deur aanneming. Hy het bestem dat elkeen van ons sy erfenis moet word. En dat ons in die ewigheid God se besitting gaan wees, God se erfenis. Ons sien uit na dinge wat ons kan doen, miskien as ons hard gewerk en ons 'n mylpaal bereik en ons kan bietjie rus en ons kan bietjie ontspan en ons dink aan daardie plesier wat ons daaruit gaan put, ons harde werk. Maar het jy al daarna gedink wat wag vir ons erfenis as kinders? Ons is God se kinders, ons is God se erfenis. En hy sien daarna uit om ons in die hemel te verwelkom,
maar nie net in die hemel nie, ook hier op aarde in sy familie in te verwelkom. Daardie tweeledige waarheid, dat ons nou reeds die erfenis in besit kan neem. Nie net eendag na uitsien nie, maar dat nou reeds kinders van God genoem kan word, en dat ons reeds in sy koninkryk kan intree. En laastens, met daardie oë, daardie sig wat ons het, daardie oë van die hart, wil hy ons moet kyk na God se krag. God se ongelooflike krag, beleef jy die krag van God in jou lewe? Beleef jy sy vernuwende, daaglikse verandering in jou lewe, om daardie ou dinge wat al hoe vaar word, en wat al hoe minder aantreklik begin lyk, soos wat die Here 'n nuwe lewe in jou vestig, 'n nuwe gewoontepatroon, om sy krag daagliks te ondervind, dat ek kan bid elke dag, Here, gee ons u krag, om ons nuut te maak, elke dag. Wonderlik is om daardie krag voor te bid. En dan gaan hy aan in die volgende vers, en hy sê, dit is hierdie krag, wat God gebruik het, om Jesus uit die dood uit op te wek. En daardie woord wat hy daar gebruik, kratos, is 'n woord wat net gebruik word wanneer God se almag en God se krag uitgevoer word. God het, die Vader het hierdie kratos krag in Jesus ingesit om dan op te staan uit die dood. Die wonder van redding, hy ons leidsman wat voor ons uit die dood uit opgestaan het en so vir ons die pad gebaan het. En dan neem die Here die opgestane Jesus Christus en hy laat hom sit aan sy regterkant om te heers oor alles, om te heers oor alle magte in die hemel en op die aarde. En ons dink aan die disfunksionele regerings om ons wat nie kan rigting gee nie en wat deur mekaar hardloop, en ons moet nie vergeet dat ons in die hoogste gesag is. Jesus het deur die dood te oorwin, het hy langs God sy plek ingeneem aan die regterhand van God, om dan te kan weet hy heers vir ewig, om dan saam met die Here as 'n leidsman te wees vir die heelal, alles aan hom onderwerp. En dit is nie net vir die tye wat kom nie, dit is ook vir die hier en nou, sê ons teks. En dit is nie net Jesus wat opgestaan het en daardie krag ervaar het nie. Dit is, in hoofstuk 2 sê hy, ons wat dood was as gevolg van ons oortredinge, het hy saam met Christus opgewek. Hy, Here stuur daardie kratos krag in ons in, wat ons lewend maak, wat ons saam met hom uit die dood uit laat opstaan in nuwe lewe, om dan saam met hom te kan heers. En ons is nie net saam met hom opgewek nie, ons gaan saam met hom heers, hy nooi ons om saam met hom te kan heers, saam met hom aan sy Vader se regterkant kan wees. En die wonderlik is dit om te kan weet, dat reeds nou is ons verteenwoordig in God se troonkamer. En tree Jesus vir ons in, en is ons in sy handpalms gegrafeer, ons sy kinders, sy eiendom. Ons is tot nuwe mense wat geskep is na ons leidsman se beeld, om te kan heers in hierdie lewe en ook in die een wat kom, saam met hom. Wonderlik is dit om deel daaraan te kan hê. Vader, laat ons vandag, hoe lyk jou geestesoë? Sien jy baie keer net tot die verganklike, dit wat hier om ons is, dit wat ons nie kan verander nie, 'n jong mens wat miskien sy lewe verloor en ons wil ons klere skeer en ons dink dit kan nie wees nie. Of sien ons die groot prentjie, dat God besig is om sy koninkryk te vestig, en hy wil ons innooi, ons sy kinders, sien ons daardie hoop, sien ons onsself in daardie erfenis, sien ons onsself in daardie wonderlike tyd wat kom, maar ook nou in sy koninkryk aktief te wees, en daardie koninkryk uit te bou, werksaam te wees as gestuurdes, om nou die saad te saai, en nie 'n geleentheid te laat verbygaan, om die goeie saad te kan saai, en mense om ons, ook in die ewige wêreld,
om bewus te maak. Sodat wanneer ons dan die dood in die oë kyk, iemand om ons, dat ons nie daardie verwyte hoef te hê nie, dat ons nou reeds ons tyd en ons energie inspann om vir ewigheidswaarde, nie net die tydelike dinge. Die tydelike dinge is belangrik en dit moet gedoen word, en die Here gee vir ons ook die vreugde van die lewe om voluit te kan lewe. Maar die belangrike, dat ons hierdie groot prentjie sien, dat ons met die oë van die hart kan sien, dit wat hy vir ons gedagte het. Ons is saam met Christus, ons sterwe saam met hom, ons word saam met hom, gaan saam met hom dood, ons word opgewek saam met hom, maar daardie kragtige werk van God se krag, en die verseëling van die Heilige Gees, die eerste paaiement op hierdie proses, om daardie proses te verseël, dat ons gemerk is, dat ons 'n eiendomsseël op ons het, ons behoort aan die Here, en ons hoef nie in benoudheid te lewe vir die dood nie. Die dood en sy verganklikheid is met ons. Ons kan dit nie weer lê nie. Ons hoef nie dit te sien as die einde van die proses nie, die finaliteit nie. Nee, dit is die begin van 'n nuwe fase wat aanbreek. Terwyl ek daar na die golwe in Jeffreys Bay lê baie en hy laaie vashou en ek probeer dink wat om te doen. Kyk net aan die strand en ek sien my pa, hy's so groot, maar ek sien hom. En ek sien hy wys vir my so kant toe en ek tog, wat bedoel hy? En ek besef hy wys vir hom nie te probeer uitswem nie. Swem langs die kus af. En ek kop dit. En ek begin swem. En ek kan nie glo dit was omtrent 20 of 30 meter. En ek voel sand onder my en ek staan. En dit is 'n sandbank. En langs daardie stroom wat in die see inloop, is daar 'n sandbank. Daardie stroom wat ons in die see ingetrek het, langs hom, die sand waarop ek kan staan. En ek staan halflyf in daardie see en ek stap uit. En die ongelooflikste gevoel, om te kan weet, op een of ander manier het my pa geweet, om uit te kom kyk, ons weet nie, so om eendag moet vra, eendag wanneer daar die grense oorgesteek is, en ek moet hom weer kan praat, eendag wanneer die realiteit intree, die grote prentjie daar is, ons hemelse Vader wat vir ons sorg, wat ons sy eiendom verklaar het, en ons wat sy erfenis is, en daardie krag wat ons kan beleef elke dag, bid ek vir u lewenspad, dat u daardie oë van die hart in u lewe sal open, om elke dag daarmee te kan kyk vir geleenthede, en daardie seën te beleef, om kinders van die Here te wees. Kom ons bid saam. Vader, in die grootheid, u liefde, reik u uit na die mens, en hoe dankbaar is ons dat u 'n God van liefde is, dat u voor die skepping reeds ons gesien het as u kinders, u eiendom. Here, ons is so bly dat ons kan deel wees van die volk, wat nie bevrees en beangs hoef te wees vir die dood nie, maar dat u vir ons daardie pad gebaan het, dat u voor ons, en dat ons nou saam met u, ons ou lewe kan aflê, en elke dag 'n nuwe lewe kan opneem, in die koninkryk terwyl ons vir u werk. Ons bid dat u ons sal seën hierdie kwartaal wat kom, dat u ons met nuwe lewenslus sal toerus, om aan te pak die werk wat u vir ons gegee het in die koninkryk. Dat bid ons alles, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik uit genade, in Jesus naam. Amen.
ontvang die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees.